Barend Eys is hoof van interkulturele samenwerking bij AfriForum. Barend het 'n M-graad in meganiese ingenieurswese aan die Universiteit van Pretoria verwerf. Barend bestee graag tyd aan familienavorsing en geskiedenis. Môre julle. Is 'n baie groot voorreg vir my om met julle vandag te kan gesels. En vandag het ons al baie gehoor van veg en bou. En Callie het begin praat oor 'n ander strategie van ons wat ons ook in twee woorde opsom. En daai strategie is binding en brugbou. So baie van wat AfriForum doen is binding, met ander woorde dit is ons bind Afrikaners aan mekaar en dan maak ons iets daarmee. En waaroor ek nou spesifiek met julle gaan praat, en dit vloei eintlik outomaties uit wat Callie gesê het, is brugbou. So, en dis waarom die tema van my gesprek dan nou is brugbou, ons sal self maar nie alleen nie. Ek gaan begin by die werklikheid, en daar is ook nou al vandag, Callie het ook verwys na demografie. So ons demografiese werklikheid, met ander woorde, as ons praat van hoeveel min mense is daar en waar is hulle, kan mens ons demografiese werklikheid in twee dele opsom. Die eerste deel is, dat ons as Afrikaners oor 'n verskriklike groot gebied verspreid is. Met ander woorde, ons is eil versprei oor 'n baie groot gebied. En dan is die tweede werklikheid, dat ons as Afrikaners tussen ander kultuurgemeenskappe bly. Dit is die eenvoudige werklikheid. En dan is daar 'n ander werklikheid, en ek gaan 'n ander wyse Afrikaner aanhaal, ook een van die grootes uit ons verlede, en dit is Anton Rupert, wat gesê het, as jou buurman honger is, dan gaan jy nie veilig slaap nie. En ek gaan aansluit by Ernst. Ernst het vir ons verwys na oom Paul, president Paul Kreer, se laaste boodskap aan die Afrikaners, waarin hy gesê het, gaan soek in die verlede wat mooi is, vorm 'n visie en verwesenlik dit dan. En in die solidariteitbeweging verwoord ons dieselfde ding net bietjie met ander woorde. So ons sê, ons benadering is 'n benadering van skepende vernuwing, gegrond op beproefde waardes en ervaring. So ek gaan by daai punt begin en sê, goed, as ons sê dit is die manier hoe ons goed doen, dan moet ons gaan leer eerstens uit ons ervaring. Met ander woorde, ons gaan leer by ons voorouers. En as ons die moeite doen om in die geskiedenis te gaan kyk, om te gaan leer uit ons as 'n gemeenskap se ervaring, dan sal ons sien dat ons voorouers baie goed verstaan het. Dat as jy hier wil oorleef en leef, en natuurlik wil ons nie net hier leef of oorleef nie, ons wil gedei, nê? Dan moet jy goeie verhoudinge handhaaf met die verskillende kultuurgemeenskappe wat saam met jou die suidelike punt van Afrika deel. En ek dink dit is belangrik dat ek deur 'n paar voorbeelde van die geskiedenis praat. Natuurlik kan ons teruggaan na die vroegste tyd toe, en dan as mens die geskiedenis ken, dan sal jy weet, die VOC en hulle soldate sou nie suksesvol hulle self kon handhaaf, as hulle nie van die koekoestamme gehad het, wat saam met hulle geveg het, teet van die koekoestamme wat vir hulle moeilikheid veroorsaak het nie. Dan kan ons bietjie verder aanbeweeg, na die tyd van die groot trek toe. Hendrik Potgieter skryf, nadat hy nou reeds uit die kolonie uit is, skryf hy 'n brief aan die Britse regering in die Kaap, en dan skryf hy dit nou in Nederlands, ek gaan dit nou maar eenvoudig maak, en sê hy, ons het vrede gesluit, en dan noem hy die gemeenskappe, met kaptein Danser, met koning Moroka, met kaptein Pieter Davids, koning Sekonyele en kaptein Makwana. Stap ons 'n entjie verder aan, die voortrekkers moet 'n veldtog voer teen die Ndebele van Mzilikazi, of die Matabele, soos wat ons dit ken in ons grootwordtyd, en hulle word bygestaan deur die Griekwa, en die Barolong, en hulle tree veral op as, byvoorbeeld, as gidse. En ten spyte, en dit is 'n pragtige storie wat aan baie Afrikaners onbekend is, ons het hewige gevegte gehad met die Matabeles, met Mzilikazi en sy mense, koning Mzilikazi, maar die uiteinde van daai gevegte is 'n pragtige vredesooreenkoms, wat gesluit is in die tyd van toe die Afrikaners in die noorde nog nie goed georganiseerd was nie, hulle was in twee groepe verdeel, so daar's 'n afsonderlike ooreenkoms gesluit tussen Hendrik Potgieter en koning Mzilikazi van die Ndebele, en daar's 'n afsonderlike ooreenkoms gesluit tussen Pretoria en sy volgelinge en koning Mzilikazi. En toe koning Mzilikazi die dag weg is, toe is dieselfde vredesooreenkoms weer gesluit met sy opvolger, sy seun, koning Lobengula. En daar's 'n boodskap dat daar kan goed verkeerd loop tussen gemeenskappe, maar 'n toekomstige geslag of selfs dieselfde geslag kan dit omkeer. 'N ander voorbeeld, en dit is 'n tragiese werklikheid, vir baie Afrikaners stop die geskiedenis van die Afrikaners in die Zulus, stop by die slag van Bloedrivier. En ek wil u tog aanmoedig, gaan lees na die slag van Bloedrivier.
Want die belangrijke lessen, als natuurlijk een verschrikkelijke belangrijke les bij Bloedrivier, maar als nog baie ander belangrijke lessen na Bloedrivier. En die feit is dat Dingaan was niet verslaan nie. Bloedrivier was een veldslag, ons het gewen, maar het was maar net een veldslag. Die uiteindelijke oorwinning van Dingaan is behaal deur een gesamentlike leermag, wat uitgetrek het, een groep onder bevel van Andries Pretorius en een ander groep onder die bevel in daardie tyd van Prins Mpande, een halfbroer van koning Dingaan, en baie belangrik om te weet, op die ouend was dit heeltemal geïsoleer die magte van Prins Mpande wat koning vandag, ach, wat koning Dingaan verslaan het. Die voortrekkers was glad nie betrokken nie. Maar die voortrekkers het baie goeie verhouding met koning Mpande gehad. Ek kan aanloop in die geskiedenis, dalk ek hoop hier is een klomp mense uit die Vrystaat, een van my groot helde, Ernst het so bietjie melding gemaakt van helde, een van my grootste helde is president Jan Brand van die Oranje Vrystaat, en is nie net omdat hy gesê het, dinge sal regkom as elkeen sy deel doen nie, dis ook omdat hy 'n uitsonderlike verhouding gehandhaaf het met 'n onafhanklike kultuurgemeenskap binnen die gebied van die Oranje Vrystaat, en dis die Barolongbo-Seleka van Tabanshu Oost van Bloemfontein. En hulle was 'n sleutelvennoot vir die Oranje Vrystaat in die drie ewige oorloë wat daar geveg is teen die Basotho onder leiding van Moses. Jy kan nie gaan oorlog voer teen 'n vyand as jy weet hier's dalk 'n vyand hier in jou agterplaas wat jou kom bykom terwyl jy daar besig is nie. Dan as mens kom uit Mpumalanga se wêreld of dalk so 'n stukkie uit Limpopo, dan weet mense in die geskiedenis van die wisselende stryd wat daar was. Eers was die Afrikaners in vennootskap met die Baperi van Sekhukhune 1 en ons het saam oorlog gemaak teen die Nzunza Ndebele. In die ou taal het ons het genoem die Mapoch, die Mapoggers, die wat van die wêreld afkom soos ek, die eerste Mapoch oorlog. Toe tel ons 'n konflik op met koning Sekhukhune 1. Toe kom help die Swazis ons veg teen die Baperi van Sekhukhune 1. Toe daar uiteindelik weer oorlog is teen die Nzunza Ndebele en ek gaan nou maar nie te veel detail gee nie. Toe die Sekhukhune van die Baperi of die Baperi van Sekhukhune en die Swazis weer saam met die Afrikaners kom veg teen die Nzunza Ndebele. En daar kan ek dan afsluit met 'n storie wat my verskriklik na in die hart lê, 'n baie mooi storie is. En dit is eintlik die tragiese verloop na die groot Anglo-Zulu oorlog. Is die Zulus verdeel in 'n klomp los stukkies eintlik maar om die Zuluse mag te breek. Maar natuurlik het die koninklike familie van die Zulus steeds bestaan. En die Britte wou nie Dino Zulu as koning van die Zulus herken nie. En toe het Dino Zulu met die ondersteuning van 'n komando van omtrent 100 Afrikaners, het hy sy opponent, wat die Mandlakazi stam was, gaan verslaan. En op grond van daardie hulp wat die Afrikaners aan koning Dino Zulu gegee het, het hy vir hulle groot stuk grond gegee. En waar is die mense van vryheid? Laat ek julle daarom sien. Daar is die mense van vryheid. En dit is waar vryheid vandaan kom. Vryheid was die hoofstad van die Nuwe Republiek wat op daai grond gebou is wat koning Dino Zulu gegee het vir die Afrikaners wat hom gehelp het. En die storie gaan aan in die tyd na die Uniewording is Dino Zulu in die tronk want die Britse bewind het hom in die gevangenis gesit as gevolg van die rebellie wat daar was in Zululand teen die betaal van belasting. Klink dit vir julle bekend? En toe het generaal Louis Botha, 'n ou vriend van koning Dino Zulu, hom uit die tronk vrygelaat. Die een ding wat julle hier moet hoor is 'n vreeslike, komplekse verhaal van verskillende kultuurgemeenskappe wat op sekere stadium vriende is en op ander stadiums weer vyande is, dis nie 'n eenvoudige storie nie. Ek gaan terug na ons lese toe ons gesê, ons gaan leer uit ervaring en ons waardes. Natuurlik is ons waardes gebaseer op ons Christelike geloof en dalk kan ek daar net een versie lees, Romeine 12 vers 18, as dit moontlik is, so ver dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. So, die eenvoudige gevolgtrekking wat ons kan maak is, as ons gaan leer uit die verlede, ons kyk na ons waardes, en ons kyk na ons werklikheid, dan het ons nie 'n ander keuse as om goeie verhoudinge te bou met die ander kultuurgemeenskappe binne Suidelike Afrika nie. En nou gaan ek terug na die oorspronklike uitdaging toe, ons is eil verspreid en ons bly tussen ander gemeenskappe. Hier is twee uitdagings en hier is twee oplossings. Die oplossing vir die verspreidheid is, ons moet konsentreer, en die oplossing vir ons verspreiding tussen ander kultuurgemeenskappe is, ons moet goeie verhoudings bou. En ons moet al twee hierdie dinge regkry, as ons graag wil hê ons kinders en hulle kinders moet veilig en voorspoedig hier leef. Nou gaan ek bietjie prakties raak, en ek gaan vra, wat is dit wat ons prakties moet regkry? Die eerste ding is, en as julle nou dink in terme van ons vyf fokusareas, dan is hierdie 'n veiligheidsfokusarea waarvan ek vandag praat. Want wat ons moet regkry, is ons moet van ander kultuurgemeenskappe vriende maak, sodat ons in veiligheid, vreedsame naasbestaan kan hê. Dan moet ons uit hierdie vertroue en goeie verhoudinge
formele wederzijdse erkenning vestig. En dit is, met andere woorden, jy het die ooreenkomst wat jy met iemand sluit, dat ons mekaar erken en gaan saamwerk. Dan kan ons een bijdrage maken om die selfstandigheid, ons het een groot lomp ervaring, wat ons soos een vriend met een vriend kan deel, as ons ander gemeenskappe kan help om hulle self te help, om meer selfstandig te wees, kan het natuurlijk een reuse impak maak op voedselsekerheid en stabiliteit. Ons kultuur is vir ons belangrijk, ons het al baie daaroor hier gesê. En as ons ander gemeenskappe kan kry, om weer een gesonde trots te hê op hulle eie kulturele identiteit, dan kan hulle natuurlijk vennote wees in die strijd wat ons voer, om vir die handhaving van ons kulturele identiteit. Dan gaan daar een natuurlijke ding vloei. Wat ons wil hê, is normaal. As Afrikaners vra vir moedertaalonderrig, in ander gemeenskappe vra vir moedertaalonderrig, of as Afrikaners vra vir die beskerming van eiendomsreg, in ander gemeenskappe vra vir die beskerming van eiendomsreg, dan gaan dit eenvoudig duidelik wees, ons is normaal. En wat ons vra is vir normaal, want is nie net ons wat het vra nie, dis ander gemeenskappe wat het graag ook wil hê. Dan iets wat, iets is wat my na in die hart lê, en toe Johan gister gepraat het, het hy ook die woord gebruik, die woord narratief. Ek hou daarvan om die woord meesterverhaal te gebruik. Ons moet ons samenleving normaliseer. En wat beteken dit? Wat is normalisering? Daar is dalk baie nodig, maar die een normalisering wat ons nodig het is, tans is die meesterverhaal. Suid-Afrika bestaan uit twee groepe en is gevormd deur twee groepe. Wit en swart. En saam met daardie groepe is daar ook net, hulle het net een spesifieke eienskap. Wit en skurk en swart en slagoffer. En daarom moet ons in die verlede gaan en ons moet gaan ontdek en dan as ons na die verlede eerlijk gaan kyk, en die kort story wat ek nou net vertel het is die illustratie daarvan, dan is dit eenvoudig nie so eenvoudig nie. En in die meeste gevalle was dit nie wit en swart nie, daar is een baie meer duidelike werkelijkheid van verskillende kultuurgemeenskappe met verskillende verhoudinge oor tyd. Natuurlik, ek het reeds genoem, ons het vennote nodig vir die beskerming van eiendomsreg en veiligheid. Hoe gaan ons dit doen, is vir my die volgende logiese vraag. As ons nou sê, wat wil ons reg kry, hoe gaan ons dit doen? Ons eerste benadering is dat ons skakel met organisaties en met traditionele leierskapstrukture. So ver as moontlik vermy ons skakeling met individue, want natuurlijk is jou impak dan nou laag en dit kan jou verskrikkelijk besig hou sonder dat jy enigiets bereik. Ons begin met die gemeenskappe wat na ons toe uitreik. En ek gaan nou bietjie vir julle vertel van die gemeenskappe wat reeds na ons toe uitreik. Kali het ook die woorde gebruik. Die grondslag hiervoor is wederzijdse erkenning en respek. Ons respekteer onsself en daarom kan ons iemand anders respekteer. En as hulle self respekteer, dan kan ons ooreenkom om te sê, hier is vir ons een geleentheid om wederzijds te erken. Ons het 'n reg om hier te wees en ons het 'n bydrae om te maak. Dan, en iets wat vir ons vreemd is, as jy sê ek kan my eie kultuur waardeer en respekteer, dan kan jy iemand anders ook waardeer en respekteer, selfs al is dit baie anders as jou eie kultuur. En traditionele leierskap is vir ons as Afrikaners en vir ons as Westerlinge een baie vreemde ding. Nou vir ons as Afrikaners is dit speciaal vreemd, want ons het honderde jare terug besluit om weg te loop van al die koninklike families en die adellikes. Maar die feit is, dit is vir traditionele gemeenskappe verskriklik belangrik en dit is 'n kernelement van hulle kulturele identiteit. En as kulturele identiteit vir jou belangrik is, dan kan jy op grond van die beginsel dat kulturele identiteit vir jou belangrik is, kan jy saamwerk om te sê, daardie organisatoriese ding van die kultuurgemeenskappe, daardie struktuur is vir hulle belangrik en daarom kan ons daar rondom ook saamwerk. Kali het ook die woord gebruik. Waarvoor is daar hier geen plek nie? Hier is geen plek vir paternalisme nie. Hier is geen plek om nuwe afhanklikheid te vestig nie. Die benadering is, ons help soos 'n vriend, sodat hulle hulself kan help. En natuurlik, enige iemand wat in 'n tak werk en in 'n gemeenskap werk weet, as jy net koffie drink en praatjies praat, dan is dit baie moeilik om met iemand eintlik 'n verhouding te bou, want jy kan die mense nie leer ken nie. So die enigste praktiese manier om 'n verhouding te bou, is om saam iets te doen. En daarom pak ons gesamentlike projekte aan, en gaan daar goed wees waar ons gaan verskil? Daar gaan natuurlijk goed wees waar ons verskil. Maar wat jy dan eenvoudig doen is, jy fokus op die goed waar ons gedeelde belange het, en uitdagings wat vir ons dieselfde is, ons fokus nie op die verskille nie. En nou gaan julle dalk vir my vra, maar hoe op aarde is samenwerking moontlik? En dan gaan ek begin by die mees praktiese ding. Julle, dit gaan sleg. Die nood druk, en mense soek oplossings, en dieselfde is waar vir ander kultuurgemeenskappe.
En daar is een gewaarwording dat die huidige bewind en regering kan eenvoudig nie. Dis so eenvoudig soos dit is. En daarom reik word daarna ons toe uitgereik. Die tweede ding waarom samenwerking moontlik is, is as jy iets in jou eie taal kan sê, dan beteken dit, ergens is dit deel van jou. Dal kan jy nie meer onthou nou hoe om dit te doen nie, maar ergens is lê dit in jou erfenis. Met ander woorde, dis iets wat jy kan herontdek, dis iets wat jy kan heraktiveer. En in my samenwerking met die Ndebele gemeenskap, die suidelike Ndebele net by Pretoria, ek het hulle op een stadium gevra, wat is julle lese, het julle een lese? En hulle gee toe vir my die Ndebele woorde, Kuvuswa Ezivusaku. En wat dit beteken, is hulp kom aan die wat hulle self help. Hulle het die woorde in hulle eie taal, hulle moet net herinner word hoe om dit te doen. Dan, een baie belangrike ding wat maak dat ons kan saamwerk, is werkelijk een liefde vir kulturele identiteit en erfenis. En ek dink dit is belangrijk, en dit is dit wat ons onderskei van reaksionair links en reaksionair rechts. As jy hier in die middel is, dan word jy regtig gedryf, wat ek sou noem, een liefde, dis iets wat uit die hart uit kom. En omdat mens dan een liefde het, en een respect het vir verskille en uniekheid, kan mens saamwerk, selfs al verskil mens. Eindelijk, juist omdat jy verskil, kan jy saamwerk. Dan sit ons met die werkelijkheid in ons verlede, en ons kan sê, in die onlangse verlede was daar natuurlijk vertrouwe geskend, daar was groot teleurstellings, maar my praktiese belewenis is, dat daar steeds een diepgewortelde respect bestaan. Vir Afrikaners, en ek kan nou maar vir julle sê, ek het ook vir die Zulus, as ek dink aan hulle verlede regtig respect, hierdie vertrouwe is vir ons die beginpunt, of hierdie respect is vir ons die beginpunt om weer ook vertrouwe te bou. En dan kan ek vir julle sê, die laaste en vir my die heel belangrikste is, die eenvoudige werkelijkheid is, dat by verre die meerderheid gemeenskappe in Suidelike Afrika is Christene. So ek kan vir julle sê, die mees natuurlijke ding wat daar is, is as ek by enige traditionele gemeenskap kom, word daar geopen met gebed, meeste van die tyd is gebed nie goed genoeg nie, daar moet een paar gesange gesing word, daar moet uit die Bybel gelees word, jy open met gebed, en in die einde moet jy weer afsluit met gebed. En dit maak een verskil, en dis die groot verskil tussen een gesprek tussen Pieter Tief en koning Dingaan, en die gesprek wat die solidariteitbeweging ruk terug met afgestorwe koning Goodwills Valentini gevoer het. Koning Goodwills Valentini was een Christen, Dingaan was nie. Dan wil ek vinnig graag ietsie sê oor die goed wat ons reeds doen, en ek gaan net weer terug gaan en sê, waarom kom die gemeenskappe na ons toe? Hulle kom na ons toe, na Afriforum toe specifiek, want ons is Afrikaners. Hulle weet het, ons is Afrikaners. En dan die tweede ding, want hulle sien ons is suksesvol. En hulle is besig om te organiseer, hulle besef, hulle moet organiseer. En nou gaan ek een paar praktiese voorbeeld gee. Die Ndunza Ndebele is eintlik die meerderheid van die Ndebele gemeenskap by Pretoria, hulle is so 95% van die Ndebele gemeenskap, dan is daar al klein groepie, twee ander groepies. Ons werk met hulle saam, hulle het nie-regeringsorganisatie soos AfriForum, wat sy naam Vuko is, Vulamehlo Kusili Organization, en ons het al met hulle saam gewerk, een veldtocht byvoorbeeld vir die plek vir Isi Ndebele op die SAIK. Nou as julle dink Afrikaans is onder druk, moet julle bykie gaan lees oor Ndebele. Ndebele is een baie kleiner taal as Afrikaans, en die Ndebele gemeenskap is een baie kleiner minderheid as Afrikaners. Ons werk ook met hulle saam rondom die organisering weer van een struktuur vir die Nzunza Koningshuis, want met die vreselike ongeregtigheid het die ANC eenvoudig die Nzunza gestroop van hulle koningskap, en daar word gebeur baie seker vreselike dinge. En dan is daar ook een baie belangrike historiese terrein. Ek weet nie wie van u is dalk van Tulstroom of Leidenburg of Middelburg, maar daar is so klein dorpie daar, breedweg tussen Middelburg en Leidenburg, wat sy naam Rosenekal is, dis waar die historiese oorlog tussen die Afrikaners en die Nzunza Ndebele geveg is, en daar is een prachtige historiese terrein waarop ons graag met hulle wil saamwerk, want daar het ons voorouers geveg. Ons eer daai nagedagtenis, twee van ons groot helde het daar geval, Veldkornet Roos, die held van Majuba, en Kommandant Senekal het daar geval, en dat ook baie dapper Ndebele krijgers geval, dat ook Swazis geval, en dat ook Bapedi geval, en ons kan saam daar gaan en daai erfenis gedenk. Dan een wonderlijke voorrecht om saam te werk met die Barolombo Seleka. Hulle is daar by Tabanshu, net so een stikkie oos van Bloemfontein. Ons het daar gesamentlike landbouproject aangepak, en is nie net Afriforum nie, ons het baie vennote, SAI, waarvan julle nou al gehoor het. Agri All Africa is ons implementeringsvennoot, hulle werk in 45 Afrika lande, hulle is regtig meesters met die implementering van landbouprojekte reg oor Afrika.
Ons het ondersteuning gehad van privaatmaatskappye, baie Pioneer, Agrico, Laveld, Agrochem, Purpose League, United. En dan sleutel tot die sukses, samenwerking met plaaslike kommersiële boere en naasliggende gemeenskappies binnen Tabanshu. Hulle sit ongelukkig ook met de traditionele leierskapstryd en jy moet baie mooi verstaan, traditionele leiers moet geraadpleeg word wat op plaaslike vlak gebeur in die gebiede wat hulle raak en daarom is het absoluut tot die voordeel van die ANC om te sorg dat daar marionette daar aan plek kom en dit te gebeur op baie plekke en daarom sal ons soms ook daar assisteer. Dan die volgende gemeenskap is by Potchefstroom, ek hoop hier is Potchefstromers, ek het hom gisterand op die prysuitdelings gesien, net buite Potchefstroom, as mens uitry verder wes, dan is daar vreselike grondbesetting aan die gang. Ek seker, julle het dit dalk al gesien. Weet julle wat se grondbesetting is daai? Dis 'n plaas wat besit word deur 'n onderafdeling van die Rapulana Barolong. Hulle noem hulle self die Barolong Bomodiboa. Hulle as 'n gemeenskapseiendomsvereniging besit daardie grond. Die ANC het ingegryp. Dis nou maar wat gebeur het. Hulle het 'n administrateur aangestel. Die administrateur is besig om die gemeenskapseiendomsvereniging se geld eintlik nou maar te vat, daar's 'n besetting wat plaasvind, die administrateur tree nie op om hulle by te staan nie. En hoe help ons hulle om hulle self te help? Ons help hulle deur byvoorbeeld te sorg dat hulle stelsels het, net basiese stelsels, wat ons relatief min gaan kos en wat hulle op die einde gelukkig self kan betaal, om te sorg dat hulle struktuur het om vir hulle self te help. Dis baie maklik om te kla oor hierdie goed en die departement stel administrateur aan, maar hulle maak nooit 'n plan om vir hierdie mense die stelsels te gee om te kan werk nie. Dan kan ek, daar's so baie voorbeelde wat ek kan noem, maar daar kan ek net bietjie spesifiek praat oor die samenwerking met die Zulu gemeenskap. So, jy moes al gehoor het van die hofsaak wat baie lank al terug geveg is, wat Alana begin het, en dit gaan oor die beginsel van moedertaalonderrig, Zulu kinders moet een Zulu skool hê. Maar dan werk ons in daai spesifieke gemeenskap nou, daar's 'n hele begroting van die departement van landbou vir hulle koöperatief geallokeer, maar die geld vloei net nie. En dit is natuurlik vir ons wonderlik om as raadgevers betrokke te raak en te sorg dat geld wat geallokeer is aan 'n gemeenskap deur die regering regtig daar in die gemeenskap aangewend kan word en dit kos ons natuurlik minimaal, want dit is departementele geld wat daarom nou nie gesteel gaan word as dit aangewend word nie. Dan het ons besig om 'n baie stewige verhouding te bou met die Ingonyama Trust. Nou waar's die mense van KwaZulu-Natal? Ook het vinnig hande, die mense van KwaZulu-Natal sal weer in Ingonyama Trust besit, 'n geweldige klomp grond in KwaZulu-Natal, dis omtrent 2,9 miljoen hektaar. As dit 'n land sou gewees het, is dit die 140ste grootste land op aarde, weer eens vreselike hofsaake en kritiek oor wat hulle doen, maar niemand kom met praktiese oplossings nie en daar is ons besig om saam te ontwikkel aan 'n digitale grondbestuurstelsel en die wonderlike ding is daardie stelsel, as jy hom eers ontwikkel het, kan enige iemand wat groot stukke eiendom het gebruik om het te bestuur, natuurlik ander traditionele gemeenskappe, gemeenskapseiendomsverenigings en private ontwikkelings en ons gesels ook so 'n bietjie met Urania daaroor, want hulle kan het net so goed gebruik. En dan, soos julle weet, is die voormalige koning is oorlede, en daar is 'n nuwe Zulu koning, al herken die regering om nie tans nie, en ons is besig met 'n spesifieke gemeenskapsprojek, 'n klein landbouprojek, dis net so suid van Pongola, by die koninklike paleis, waar daai spesifieke deel van die Zulu koninklike familie vandaan kom, by Kwakangela, en wat ons moet verstaan is, as jy daar kom, en jy praat met die Zulu prins, wat ek hier voorreg het, dan sê hy vir jou, sien julle al hierdie mense, hulle doen niks meer nie, hulle plant nie meer nie, hulle werk nie meer nie, hulle sit net, hulle drink en hulle wag vir sosiale toelaag. En as hy 'n oorpak aantrek en reenstewels en hy gaan werk daar in die groentetuin, hy ry op sy trekker, dan vra hulle vir hom, jy's 'n prins, waarom op die aarde werk jy? Jy's dan 'n prins, hoekom trek jy 'n oorpak aan? En wat ons moet besef is, ons het sulke klein voorbeelde nodig om op te staan, om maar vir mense op 'n praktiese manier te wys, as jy nie, jy kan 'n sosiale toelaag kry, maar hy maak nie jou maag vol nie. Ons gaan met 'n mooi voorbeelde moet begin vat, een op 'n slag, om vir mense te wys, as jy wil 'n toekoms hê, beter as 'n absolute armoedige bestaan, en as jy wil hê jou maag moet vol wees, dan gaan jy daarvoor moet werk. En dan dalk, ons weet van die tragiese gebeure in Piet Retief, ons het daar bande met 'n sterk gemeenskapsorganisasie in Sika Yesizwe, wat ons natuurlik nou nie in die openbare nie, maar mee saamgewerk het in na die tyd van vreeslike onstabiliteit. Is hier dalk mense van Piet Retief? Moet so vinnig kyk. Maar in elk geval. Goed. En dan julle met baie interessante projekte besig met die Baperi Koningshuis. Daar is ook 'n groot geveg oor die koningshuis self aan die gang. Nou, die Baperi is in Sekhukhuniland, so die area so tussen, as jy sê, Groblersdal, Steelpoort, Rosenekal, Leidenburg, Oorigstad,
Pietersburg, Mabelhol, daai stuk daar, en is waar die Bapedi bly van die ou, ons noem het nou maar Sekukuniland, en daar is ook een baie unieke geleentheid rondom eiendomsreg vir ons. Van die 1920s af het gemeenskapslede in die myne gaan werk, en dan het daai geld gevat, en het vir die stam grond gekoop. En vandag word daai grond nie meer dier die stam besit nie, dit word dier die staat besit. Baie geleenthede vir ons. En nou gaan ek terug na my titel toe aan die begin. En dit is, wat sê ons, as ons sê, ons sal self maar nie alleen nie. Wat bedoel ons? En hoe moet ons dit communikeer? En dit is vooral met die oog op ander kultuurgemeenskappe. Ons sal self is een keuse vir selfstandigheid, vir gemeenskapselfstandigheid. So ons kies om het in ons eie hande te neem, en ons kies om nie staatsafhankelijk te wees nie. Dis ons keuse. Maar waarom sit ons die maar nie alleen nie by? Want ons besef, vriende is noodsaaklik. Jy het bondgenootskappe nodig om te oorleef. En daarom, as ons sterk optree soos ons hoort op te tree, en ons veg met die regerende elite, en ons veg met die regering, dan is het belangrik dat ons eie lede en ander kultuurgemeenskappe verstaan. Hierdie is nie 'n kultuurgeveg nie. Ons teiken nie, en ek gaan het sê soos het is, ons teiken nie swart mense, nie waar het gaan nie. Ons teiken een verskrikkelike, korrupte en bose elite en een regering. En dit is, beteken glad nie die selle as om te sê, maar ons wil graag met ander gemeenskappe wat met die regte waarde sal ons graag saamwerk. Dan vinnig wil ek net bietjie sê, hoe lyk die toekoms? En ek kan hom af julle sê, ek dink nie, hierdie is een loopbaan nie, dis is werk wat mens oor 'n paar geslagte moet doen. Maar as ons daarin slaag om hierdie vennootskappe te bou, hoe kan so toekoms lyk? Jy het ander kultuurgemeenskappe wat soos ons beter georganiseer is en verantwoordelikheid vir hulle toekoms neem. Ons het formele ooreenkomste en samenwerking, en ons kan forums vestig dat as daar 'n krisis in 'n gemeenskap ontstaan, dat ons daai krisis kan hanteer. Waarom het die krisis in Piet Retief so groot geword? Want daar het nie reeds 'n forum bestaan om so krisis te hanteer nie. Ons kan sê, mens kan sê, daar is ook so les te leer uit Koster. Dan, 'n wêreld waarin tradisionele gemeenskappe hulle eie grond besit en eiendomsreg verdedig. Die nommer 1 rede waarom tradisionele grond nie ontwikkel is nie, is eenvoudig omdat die gemeenskappe dit nie besit nie. En jy kan nie die regte papiere uit die staat uit kry nie, en jy het daai papiere vir jou grond nodig om finansiering te kry sodat jy kan boer. So ons moet besef, vir langtermyn stabiliteit is dit absoluut krities noodsaaklik om te sorg dat die titel van daai grond nie lê by die staat nie. En dit gaan vir ons baie groot vrugte afwerp. En natuurlik wat daaruit voortvloei is suksesvolle landbouprojekte wat mense in samewerking doen, voedselsekerheid, en dit lei tot natuurlik tot stabiliteit. En dan 'n wonderlike plek waar ons kan saamwerk oor kulturele identiteit en dan die verweesenliking van eenvoudige goed soos burgerregte en vryheid, as jy nou vryheid en burgerregte eenvoudig kan noem. En 'n baie spesifieke ding wat ek weer op wil klem lê is hierdie normalisering van die samelewing. Daar is gister genoem van die geskiedenis wat herskryf moet word en so, en sê ek, die oplossing is so eenvoudig, en die gesprekke het ek reeds. Daar waar ons geskiedenis deel, die Afrikaners en die Bapedi en die Nzunzandebele, ons gaan daai geskiedenis skryf. Ons gaan het skryf. Ons gaan vir ons kinders sê wat daar gebeur, en ons gaan mekaar respekteer, en dan kan die regering kom skryf net wat hulle wil, want is nie hulle geskiedenis nie, dis ons. En die mense is baie opgewonde om dit te doen. Julle, ek sluit af. Waar is Marieke? Marieke, dit is vandag nie baase dag nie. Julle, vandag is 16 Oktober. Vandag is vegkopdag. En nou weet ek nie of Erns dit weet nie, maar dit is seker hoekom jy die vegkop monument gewys het. Daai monument wat julle gesien het, met die hoopklippe so, met die voortrekker op, met die voorlaaier so in die lig. Wat julle nie kon sien op daai foto nie, is dat die assegaai op die Bybel breek. Nou baie vinnig, wat is die story van vegkop? En ek gaan hom opsom, want ek kan, by geskiedenis kom, gaan ek te veel praat. Maar die kort en die lank is, die Barolongboseleka waarskie die voortrekkers oor die Matabeles, oor die Ndebele, maar hulle luister nie. En op die ou end gebeur daar die absoluut skrikwekkende slag van vegkop, en as julle nie die story ken nie, gaan lees oor vegkop. Dit was 'n handjie vol voortrekkers, hulle was minder as 50, hulle word aangeval deur duisende Matabeles, en op die ou end slaan hulle die aanval af. So die les, die eerste les daar is, hulle het gedoen wat hulle kon, hulle het absoluut hulle bes gedoen, maar hulle het baie goed geweet, het was die Here wat die uitkomst daar bepaal het. Maar toe sit hulle daar in hulle laar, die Matabeles het al hulle trekdiere weggejaag, hulle sit daar in hulle osse waar ons
daar lê dooie lyke, dis 'n ongelooflike ongesonde en gevaarlike situasie. En weet julle wie hulle kom help? Die Barolongbo Seleka van Tabanshu oos van Bloemfontein. Gossi, soos wat die regte Tswana woord is, koning of opperhoof Moroka 2, stuur osse om daai voortrekkers te gaan haal by Vegkop. En hulle gaan staan daar net by Tabanshu. En as julle ooit daar kan kom, kom daar uit. Mense is onbewus daarvan. Die voortrekkers noem toe daai gebied Moroka's Hoek. En dalk het julle al gehoor van die verkiesing van 'n voortrekkerregering. Het julle al gehoor daarvan waar Piet Retief verkies is as die leier? Weet julle waar dit gebeur? Dit het gebeur by Tabanshu. Waarom? Dit het daar gebeur omdat die voortrekkers 'n vriend gehad het in opperhoof Moroka. Dit was 'n veilige plek waar hulle kon staan. En 'n pragtige volgende deel van die verhaal is toe die uistrek daar aankom en is natuurlik nou vir my spesiaal is my familie, het hulle kon hulle die eerste kleikerk daar bou en is die eerste nagmaal van die voortrekkers buite die kolonie is daar gehou. So wat wil ek vir julle sê? Julle ons het dit in die geskiedenis reg gekry. Ons voorouers was wys. En nou kan ek sê, vandag het ons die wonderlike geleentheid, ons werk weer saam met daai selle Barolongbo Seleka. Ons voorouers kon dit doen, ons gaan dit weer reg kry. Dankie julle.